Amen. En dit nou hier bietjie nou ou daar bietjie vir nou nog training maar as baie bordjies oor kerk en dan staan maar stilte kerk. En as jy die vraag een nag vir sy pa, hoekom staan my bordjie dan? Jy sê dan as mense wat daar binne slaap soos. Prys die Here, dankie ons is nie aan die slaap nie. Gebloof die naam van die Here. Ek is opgewonde want die Here het iets in stoor vir my. Ek is opgewonde want ons gaan nie net kerk hou nie. Ons gaan die Gees in die Here in beweging. En ons dien 'n lewende God vanmôre. Ons dien die die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die een wat is en wat was en wat kom. Halleluja. Ons dien die enigste waaragtige groot Ek is. Halleluja. Prys die naam van die Here. En omdat hy leef, sien ek ons vanmôre. En omdat hy leef is ons hier vanmôre. As dit nie vir hom was nie, waar was ek en jy gewees vanmôre? Dis omdat God God is en omdat hy goed is. En as hy met ons moes gehandel het volgens ons optredes en volgens wie ons is, het ons moeilikheid gehad. Maar hy handel met ons volgens wie hy is. En voordat volgens sy groot genade en ek eer die Here vanmôre vir sy goedheid en vir sy guns en vir sy genade. Kom ons gaan die troon van die Here nader. Hemelse Vader, ons kom vanmôre baie nederig na U toe. In die wonderlike naam van U Seun Jesus. Here, ons wil vanmôre aan U lof en eer en dank en aanbidding kom bring, want daar is net iemand soos U nie. Here, eintlik dit wat ons het om vir U te gee so min. Here, en al die engele van die hemel wat dag en nag voor U buig en uitroep, Heilig, heilig is die Here van die Heerskare. Maar toch sê U, U kom woon onder die lofuitinge van U volk. Dat ons wat nietig is vermoorde, die voorreg mag hê om saam met die engele te gaan uitroep, heilig is die Here. Here, en ek bid vermoorde, help ons, dat ons nie vermoorde sal met godsdienst oorlevering en routines besig sal wees nie. Maar dat ons hier vanmôre in gees en in waarheid sal kom aanbid. Nie net met 'n lippe taal nie, maar met harte wat oorvloeiend is en oorvol is van blydskap en dankbaarheid. Here, en dat strome van lewende water vanmôre sal vloei. Here, ek eer die Here, kom word verheerlik. U is so welkom, Hemelse Vader. Liewe Jesus, liefling van ons siele, U is so welkom. Soet die Heilige Gees van God, U is so welkom in hierdie plek vanmôre. Here, kom seën ons vanmôre en kom word geseën deur dit wat ons het om vir U te bring. Here, maak ons getoon in die kosbare bloed. Here, dankie dat elke plan van die vyand verbreek is. Dankie dat elke demoniese mag wat vanmôre iets wou probeer het gekanselleer is. Here, en dankie dat mense vanmôre aangeraak gaan word. Dankie dat mense vanmôre genees gaan word. Dankie dat die Here mense vanmôre vry gaan maak. Dankie dat die planne van die vyand verbreek gaan word en geïdentifiseer gaan word in Jesus naam. Ek eer U vanmôre daarvoor in Jesus se wonderlike naam. Amen. Loof die naam van die Here. Dis net 'n groot stukkie van ons gaan lekker saam sing. Hierdie is dan die altaar se favorite. Moses trek uit jou skoene. So jy kan jou skoene uittrek vanmôre en dans voor die Here. Lof die Here. Thank you.
Dit is net amazing. En dit is maar 65,000. Ek kan nie dink as ons kinders van die Here eendag saam met die engele gaan uitroep, wat 'n belewenis van dit nie wees nie. En ek wil vanmôre sê, maar ons het al vanmôre die voorreg om saam met die engele skare die naam van die Here groot te maak. Ons het vanmôre die voorreg, weet jy hoeveel dienste ons hier gesit het terwyl ons dan sing, dan ewe skielik hoor jy daar stemme wat saam sing en jy weet nie waar kom hier die ekstra stemme in en dan breek die gees in die hemel deur en mens ervaar die bonatuurlike, dan dat die tydelike en die bonatuurlike begin ontmoet, maar dis wanneer kinders van God 'n honger het om te sê, Here, ek gaan nie net op hierdie gebied bedien of aanbid nie, ek wil deurbreek vanmôre in die hemel en ek wil God loof en prys, nie net hier nie, maar ek gaan deurbreek, want ons het 'n deur, sy naam is Jesus Christus, dat ons kan ingebreek vanmôre. Halleluja. Dear Jesus, we are going to see our King. Loof die naam van die Here. Thank you.
decided to follow Jesus. Loof die naam van jou, I have decided to follow Jesus. Maar gaan hy daar oor en hy sê op een plek van hierdie liedjie, you take the whole world, but give me Jesus. You take the whole world, but give me Jesus. The cross before me, and the world behind me. Loof die naam van die Heer. Sy teenwoordigheid
gaan op 'n hele nuwe level wees as wat ons het nou ervaar. Somewhere beyond the blue. Ons sorg dat
ons bekommernisse. Ons battles wat ons fight. Ons self en geheel, alles kom oorgee. Ons moet dit kom surrender aan U, Here. Here, sê dat U kan kom doen in ons lewe wat U wil. Here, kom vat elke ding vanmôre terwyl ons oorgee. Terwyl ons onsself submit, terwyl ons onsself vanmôre totaal oopmaak vir U, om in ons lewens se werk te kom doen, bid ek vanmôre, Here, dat terwyl ons dit sing en dit verklaar en dit bely, dat die Here vanmôre las vanmôre sal kom afhaal, Here vanmôre siekte sal kom genees, dat die Here vanmôre bekommernisse sal kom wegneem, dat daar herstel plaasvind in ons gees, in ons siel, in ons liggaam. Dat ons vanmôre kan terugkeer tot ons eerste liefde. Ons kom gee vanmôre onsself opnuut oor aan U, Here.
die vanmorgen ook niet net jou alles vir die Here gee. Net sommer net ook net vanmorgen kom van Here, kom raak my vanmorgen net weer ook niet aan. As jy moeg is, as jy vermoeid is, as jy belast is, staan een eeuwige uitnodiging tot vandag, as jy allemaal wat vermoeid en belast is, kom. So hard gebroken voel vanmorgen, luister, ek is naby hulle wat gebroken is van hart en verslaan is van gees. Weer vanmorgen, Heere, ek ervaar hier is iemand wat in een warrelwoel van storm emoties bezig is om aan te beweeg en jy weet nie wat ek kan doen, jou gedagte staan nie stil nie, jy slaap nie ordentlik nie, dit is net asof jy in die middel van een warrelwind is en jy weet nie wat ek kan doen nie. En jou emoties draai en alles gaan net een keer in die Here sê net vanmorgen, kniel in die middel van daardie warrelwind. En roep my net aan. Maak jou oor toe van hierdie goed wat om jou aangaan. Jy word rustig. Want so Sadrach, Mesach en Abednego in die vuurkoen is gewees het. En daar skielik saam met hulle iemand in daardie vuurkoen gestaan het. So staan die Here vanmorgen saam met jou binne in hierdie warrelwind. En hy gaan jou uitlei uit hierdie ding en jy gaan omdraai en terugkyk na hierdie warrelwind. En hy gaan baie kleiner wees as wat jy gedink het hoe jy binnende was. Heere gaan jou uitlei, luister vanmorgen, Heere is baie ernstig met iemand, maar meer as een persoon wat vanmorgen net voel, Heere, dit is net te veel. Ek weet nie wat met myself aangaan nie, ek weet nie wat ek voel nie, ek weet nie wat ek kan doen nie, ek is emotioneel, ek is kwaad, ek is ongekrap, ek is gestreed, ek is moeg, beklei. Heer, as ek word rustig. Jy het hierdie goed beklei en dit maak jou moeg. Heer, as ek maar nie vir jou sal met net nie vermoorde. Through the blood into his presence. Through the blood, Jesus sê, ek is die deur. My bloed het gevloei, so dat jy deur my bloed toegang kan kry. En sy teenwoordigheid met God die Vader sit jou. Submit vanmorgen net en sê, Here, ek probeer jou, dit is nie dat jy nie probeer, en jy probeer. Die Heere wil vermoorde hierdie warrelwind. Ek sien een warrelwind, ek sien het soos een tornado, een ding wat bly draai. En God tref jou uit hierdie warrelwind uit van die kant af en van die kant af. Jy wil weer keer en jy wil weer uitkom en jy wil weer sparkel. Werk in daar die kind sy leven doen, ek roep leven oor daar die kind nou in Jesus naam, ek roep leven oor daar die seun, oor die ouwers, maak die bloed, pleit ons oor hulle nou in die oomblik, ons kan sy leer nou die werke van die vijand, in die naam van Jesus oor daar jong seuns,
Nou hy sal geen skade kry nie, hy sal geen ding oorkom nie. Ons verbreek die werke van die vyand nou in die naam van Jesus. In die naam van Jesus, in die naam van Jesus. Here, dankie. Dankie, Here Jesus. Here, ons eer U nou vanmôre. Ons eer U nou daarvoor, Here. Here, met die persoon met wie U vanmôre praat in hierdie plek. Here, bid ek nou dat die geneesende krag, die reddende krag, die verlossende krag, nou in die naam van Jesus ingryp. Here, ek kom teen elke mag van die vyand wat hierdie warrelwind veroorsaak en ek kanselleer hierdie warrelwind en hierdie aanslag van die vyand in die naam van Jesus. Here, ek roep lewe, ek hoef môre vir dit vir jou verklaar dat jy gaan lewe, jy gaan nie sterf. En dit waarvoor jy God vertrou is, is hier, dit is hier. Here, gaan jou uitlei. Daar kom een geweldige geestelike deurbraak vir jou lewe in die naam van Jesus. Loof die naam van die Here, loof die naam van die Here. Loof die naam van die Here. God is a good God. God is een goeie God vanmôre. Maak jouself gereed, want God is nie klaar met een van sy kinders. Luister môre wat ek vir jou sê, maak nie saak waardeur jy gaan nie. Die werk wat die Here in jou lewe begin het, sal hy volëindig. Hy is een skepper, hy is een formeerder, hy doen nie alwe werk nie. Party goed het hy in een dag geskep, ander goed het om 7 dae gevat. Party goed het in een dag geskep, ander goed het een proces gevat. En dit wat God mee begin, maak hy klaar. En ek hoef môre vir jou sê, dat is goed wat die Here vir jou oor nacht gedoen het, en dat is ander goed wat jy het voel, en Here, ek kan nie verstaan nie. Here sê, word rustig, ek gaan vir jou hier een goeie ding doen. Die Here is bezig met iets in jou lewe. Ver bo wat jy kan dink vanmôre. Loof die naam van die Here, baie dankie, kan die sitplek neem, dankie vir die orkes. Ek eer die Here vir die getroue musikante. Ons is so voorreg om te kan hê wat ons het. En ek loof die Here en ek is dankbaar daarvoor. Ek wil vanmôre met u praat oor iets wat die Here weer vanmôre op my hart gelê het. En ek het oor 'n vorige geleentheid hieroor bedien en op baie verskeie kere oor die gees in die helm en oor die wapenrusting en al hierdie dinge bedien. Maar uit gehoorsaamheid weet ek dat die Here vanmôre iets van iemand spesifieks wil doen. Die Here wil iemand wat besig is in 'n geweldige worstelstryd vanmôre uithelp. Deurdat jy gaan doen wat God wil hê jy moet doen in hierdie proses en dan vir jou 'n geweldige oorwinning gaan wees omdat jy net iets kleins gaan verander. En ek wil vanmôre met die praat oor identifiseer en oorwin. Identifiseer en oorwin. Nou die woord van die Here lees ek vir ons saam uit Efesiërs hoofstuk 6 vanaf vers 10 tot en met vers 17 en die opskrif is die wapenrusting van God en ek gaan nie vanmôre oor die wapenrusting praat nie, maar ek wil oor geestelike oorlogvoering praat maar iets spesifiek rondom geestelike oorvoering. Daar is geestelike oorvoering is eintlik 'n baie baie veld en daar is baie goeders waaroor ou kan bedien oor geestelike oorvoering, maar dit wat die Here van God op my hart gelê het. Maar ek wil dit lees Efesiërs 6 vanaf vers 10 sê eintlik my broeders word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. Jong, hierdie klank oor vanmôre, en maar verskoon, is een halleluja, dan die vijand lyk nie wat ons so praat nie. Is die trek die volle wapenrusting van God aan, so dat jylle staande kan bly, teen die liste van die duivel. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte,
teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. So jy moet baie duidelik maak, hy maak onderskeid in hierdie een gedeelte tussen verskillende demoniese magte. Jy kry jou heersers, jy kry ouens wat onder hulle is, owerhede, jy het daar verskillende demoniese magte waarmee ons te doen het, en elkeen van hulle het verskillende werke, verskillende opdragte, verskillende dinge waar na hulle toe uitgestuur word, maar God gee vir ons die mag teen al die hele organisatie van die vijand en sy demone. So, verstaan dit vanmorgen, God gee aan ons die mag oor al die planne van die vijand, oor elke strategie, oor elke demoniese macht, en elke heerser, en alle owerhede, en alles wat daar is, en die hele organisatie van duisternis, het God vir ons die mag gegee, want Lukas 10 vers 19 sê, kyk, ek gee aan julle die mag, op slange en skerpe hierna te trap, en oor al die kracht van die vijand, en niks sal julle uitskaan aan nie. So ek wil dit vanmorgen duidelijk maak, dat alhoewel daar nou baie demoniese magte is, en al die goeders, is dit nie vir my een probleem nie, want ek word krachtig in die Here, in die kracht van sy sterkte, en die voorwaarde is dat ek die wapenrusting van God moet aanneem, en ek gaan nie vanmorgen nou by stilstaan nie, hy sê daarom neem die volle wapenrusting van God op, nie, hy sê neem dit op, luister mooi, so dat jylle weerstand kan bied in die dag van onheil, en nadat jylle alles volbring het, staande kan bly. Staan dan vas, jylle lendende met die waarheid om God, die borswapen van gerechtigheid aan, en skoene aan jylle voete, die bereidheid van die evangelie van vrede. Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee jylle die vierige pijle van die bose kan uitlus, en neem aan die helm van verlossing en die swaard van die gees wat die woord van God is. Nou, ek wil dit net so vinnig noem, ek het sê, ek gaan nie oor die wapenrusting praat nie, maar ek moet dit vanmorgen net noem, so dat ons verstaan, wapenrusting, baie ouens sê, pastoor, ek trek elke dag die wapenrusting aan, volgens my is dit nie iets wat jy kan uittrek nie, dit is iets wat moet aanbly, want jy kan nie gerechtigheid uittrek en aantrek nie. Gerechtigheid is een leefwijse van een kind van God. Verlossing, die helm van verlossing, ek kan nie verlossing afhaal en aansit nie. Verlossing is iets wat jy leef. Iets wat jy leef elke dag. En omdat jy in verlossing staan, het jy die helm van verlossing aan. Omdat jy in die gerechtigheid staan, het jy die borswapen aan. Omdat jy in die waarheid staan, het jy die lendene om God met die waarheid. So waarheid is nie iets wat aangetrek word en uit. Jy neem die wapenrusting van God op, en jy wandel daarin met ander deur, dat jy gehoorsaam is aan dit. As jy die waarheid leef, het jy deel van die wapenrusting aan. As jy in gerechtigheid staan, het jy deel van die wapenrusting aan. As jy in verlossing staan, het jy deel van die wapenrusting aan. En baie ouens loop kalkvoet rond, want hulle het nog nie by die bereidheid van die evangelie gekom nie. So om die skoene aan te heen, ek bereid wees om die evangelie te verkondig. So verstaan dit baie mooi, die wapenrusting is nie iets wat ek net manifesteer, en nou trek ek die wapenrusting aan nie. Dit is een leefwijse, as kind van God, is iets waarin ek en jy wandel, elke dag, ek gaan slaap daarmee, ek staan daarmee op, want dit is wat Christus in my leven kom doen het, hy het my kom rechtvaardig maak, hy het my kom heilig maak, hy het my kom verlos, hy het my kom laat staan in die waarheid. Dit is iets, dit is een goddelike iets wat in jou leven verander, wat dan vir jou bekrachtig, omdat jy doen wat God wil hee, word dit vir jou een wapenrusting waarmee jy die vijand kan weerstaan, want die woord van Here sê, en ek gaan dit nou lees, hy sê, onderwerp jou aan God, weerstaan die vijand, en onderwerping beteken ek is in gehoorsaamheid, as ek in gehoorsaamheid is, doen ek wat God wil hee, ek moet doen, ek omdat ek gedoen wat God wil hee, ek word ek die kracht gegee of die mag gegee, en ek die wapenrusting word krachtig en levendig weens my gehoorsaamheid aan die stem van Here. So verstaan nou net vinnig die wapenrusting. Baie mense trek om persoon elke dag die wapenrusting aan, en hulle trek hier die wapenrusting aan, maar hulle lieg. Die om elke hoek en draai vertel hulle lieg. Dit
Trek die wapenrusting aan, maar hy verkondig nie die evangelie nie. Trek die wapenrusting aan, maar hy staan nog in onverlosheid. Jy kan die wapenrusting aantrek tot jy blou is, die vijand gaan met jou mond, want die wapenrusting het nog nie krachtig geword in jou gehoorsaamheid. So, ek noem dit maar net, nou het ons kan oor die wapenrusting gepraat, so dit is maar net so dat jy die wapenrusting verstaan. Die wapenrusting is een leefwijse. Dit is een leefwijse, daar is nie aan een manier nie. Hy sê, staan dan vast, waarom dit alles neem, die skulpel van die geloof het ek gelees, en die helm van verlossing en die swaard, die enigste wapen van die hele wapenrusting is die woord van God. Dit is die enigste wapen. Al die ander is tot beskerming, die skoft is tot beskerming, jou klere is tot beskerming. Die enigste wapen wat jy het om jy terug te bekleid, die skoft kan jou jy keer, die helm beskerm jou, die borstwapen beskerm jou, die waarheid hou alles aan mekaar, jy die skoene, so dat jy nie daar seer krijg nie. So alles is tot beskerming, maar die enigste ding waarmee ek het om terug te bekleid, is die woord van God. Bekrachtig gemaakt word dier die geest van God wat in my is, want die woord van die Here is die swaard van die hoofletter geest. Die oomblik wanneer ek Godse woord gebruik, terwyl ek in die waarheid en gehoorsaamheid staan, kan ek die woord gebruik, en baie ek weet nie eers hoe werk alles saam. Maar wanneer ek hoef nie te worry oor die wapenrusting nie, want dit is iets wat God in my lewe doen, weens my gehoorsaamheid. Ek net weet, as ek in die waarheid staan, as ek in verlossing staan, dan het ek die kracht om te doen wat God wil het moet doen, en ek wil net, wanneer ek dan die woord van God gebruik, tegen die werke van die vijand kom die geest van God, en hy maak hier die woord lewendig skerper as een tweesnijdende swaard, en ek kan die werke van die vijand verbreek, hier die woord van God, die oomblik as ek het spreek, kom die geest van God, en hy maak hier die woord het skerpe swaard, waarmee ek kan terug beklui, waarmee ek kan weerstand bied, waarmee ek die werke en die planne van die vijand kan verbreek, nie uit my eie kracht uit nie, hy sê, maar word krachtig in die Here en in die kracht van sy sterkte. Baie belangrike gedeelte in hierdie gedeelte, hy sê dat ons ons met die stand vast hy sê daarom neem die wapenrusting van God op, so dat jylle weerstand kan bied, so dat my die vijand weerstand, en hy sal vir my al wegvlug, is wat die woord van Here sê, so dat jylle weerstand kan bied, in die dag van onheil, en nadat jylle alles volbring, nadat jy hom nou goed defeat het, nadat jy alles doen, wat moet gebeur, ek moet kan staande bly. Nou hierdie staande bly, in die Engels, hy sê, having conquered all, stand ready to do battle again. Staande kan bly, beteken nie, jy ek het nou gemaakt nie, nou kan ek ontspan, ek het hierdie oorlog gewen, ek het hierdie aanslag gewen, nou kan ek weer bietjie asemhaal, nou kan ek weer bietjie ontspan, hy sê, having done it, stand ready, met ander, hy sê, waak en bid, van jylle ding, die vijand loop rond, sy sulle brinde, met ander woord, ek moet gereed staan, om weer oorlog te voer, ek moet gereed staan, om te weet, dat die vijand loop rond, en hy gaan weer aanval, ek het miskien hierdie battle gewen, maar daar is nog een battle, ek moet gereed staan, en hy sê, it's a military phrase, having conquered all, stand ready to do battle again, en die meeste van ons, die oomblik wanneer die eerste storm oorwin het, dan begin ek nou ontspan, en dan begin ek nie so bidkie, want terwyl die vijand aanval, dan bid ek soos ek nog moet bid, ek staan vroeg op in die oggende, ek kry maaikies om saam te bid, en ons kwoteer woord, en ons oorlog voer, en die oomblik as die vijand aan pad gee, en ek het oorwin het, dankie Heer, ons het oorwin, nou ontspan ons. Nee, hy sê, staan, gereed, en sê, ek waak, en ek bid, want ek weet, dat die vijand, ons het een worstel strijd, hierdie strijd gaan wees, totdat Jesus ons gaan kom haal, ek en jy is in een worstel strijd, ons word aangeval, elke liewe dag, elke dag beplan die vijand, om jou moeg te maak, want hy sê, die dief kom om te steel, en te slag, en te verwoes, maar ek het gekom, dat jy kan lewe hee, en oorvloed van lewe, maar ek wil vanmorgen vir jou sê, jy kan nie daar sit en niks doen, en lewe en oorvloed van lewe verwag nie, jy moet die vijand wat steel, slag en verwoes weerstaan, jy moet nou beklui,
jy moet in gereed staan as jy klaar gaan bekleed sê, raai, ek is nou recht vir die volgende battle, ek staan, dis nie dat ons die vijand soek achter elke bos en elke klip nie, maar hy die woord sê, waak en bid, weet dat die vijand loop rond, hy soek iemand om te verslind, hy soek om met aan te val, jy is afgestoot, maar die goed is, gebeur nou nie, is nie net in drieën nie, dit gebeur sommer in tiende jaar, dit is skriftuurlik, hy sê in die laaste dag, gaan hierdie goed gebeur, maar jy het nie nodig om moedeloos te raak nie, jy het nie nodig om negatief te raak nie, jy sien ons wil, dit is hier oor waar ek vanmorgen met jou wil praat, dat God sê, dat dit die focus is verkeerd, prijs die Heer, maar kom nou die Heer die, hy sê, ek wil vir julle saam lees, hy sê, that you may be able to stand against the wiles of the devil. Three great blessings of the armor of God. Daar's drie groot blessings wanneer jy in die waarheid wandel, wanneer jy in gehoorsaamheid wandel, wanneer jy in verlossing wandel, wanneer jy wandel in bereidheid van die evangelie. The ability to stand against all enemies. The ability to stand against, ek het in Engels gesê, al die demoniese magte. Al die overhede, al die type goed wat daar is, kan ek weerstand hoekom, want ek doen wat God wil hê ek moet doen. Ek wandel soos wat God wil hê ek moet wandel, ek staan in die waarheid. Dit is nie omdat ek kragtig is nie, maar is omdat hy wat in my is kragtig is. En hy het vir my een wapenrusting gegee wat lewendig geword het in my lewe, omdat ek nie vir myself leef nie, maar ek leef vir Christus. Omdat ek gesterf het vir myself en ek vir Christus lewe, daarom kan ek weet dat nou is die woord van die Here lewend in my lewe, en die woord kan net lewend word in my lewe, as ek deur die woord gekonfronteer geword het, en afgesterf het wat die woord sê, so as die woord nie lewendig geword het in my eie lewe nie, kan het nie lewendig word deur my lewe nie. Ons wil weet, baie keer God moet goed deur my lewe doen, maar hy het nog niks in my lewe gedoen. Wil baie keer het dat God die vijand verbreek om my lewe, maar daar is nog plek in my lewe wat nie aan God behoort nie. En ek hoef morgen vir jou sê, die woord van God werk eers in jou en dan werk uit in jou. Geest van God werk eers in jou en dan werk uit in jou. As baie mense wil die gedeelte baie pas, ons wil duivels uitdryf, ons wil dinge doen, ons wil alles doen, maar ek sta nog in onverlossing, ek sta nog in leens, ek sta nog in goedheid. Ek hoef morgen vir jou sê, God does something within you, hy sê, hy wat in ons skyn is ook, hy wat deur ons skyn. Hy bring eers verlichting in myself. En as ek my nie onderwerp aan God nie, gaan die vijand ook nie onderwerp aan my nie. Klaar. Maar hy sê, ability to stand against all enemies, ability to withstand all attacks. Eers die ability to stand against the enemy, om hom te weerstaan. Nie tweedens om elke vierige pijl wat hy uitschiet, te kan uitblus. So ek kan teen die vijand staan, en ek kan ook elke aanslag afweer. The ability to withstand all attacks, and then the ability to quench every fiery dart of the Satan. En dit beteken, hy sê vir ons in Engels, the methods, the different means, the plans, the schemes used to deceive, entrap, enslave, and ruin the soul of men. In ander woorde, elke nuwe plan van die vijand teen jou lewe, het jy autoriteit oor om te sê, dit sal nie in my lewe volbring nie. Dit sal nie uitwerking hê oor. Geen vloek sal oor my kan kom nie. Oor pastoor mens het vloeke oor my uitgespreek nie. As jy in die wapenrusting en in die waarheid, as jy in Christus is en sy woord is in jou, dan kan hulle vloeke spreek wat hulle blou is, want in die woord sê, julle sal iets dodeliks opneem en dit sal niks oor jou gemeente gebeur nie. Die vijand gaan gaan jou gif ingee en hy sê, jy sal niks oor inkom nie. Wanneer in die waarheid staan, dan kan geen vloek deel word van jou leven nie, want jy is geseen teen God, omdat jy een kind van God is, omdat jy bloedgelein is, bloedgeblaste kind van, ek en jy het een bloedoortapping gehad, die oomblik toe ek wedergebore geword het, en my DNA verander, en daar is krag in die bloed van die lam, wat deur my in jou are vloei, want ek is een kind van God, sy DNA is in my, sy bloed vloei deur my, want hy het my gered, en hy
het hy my gered nie, maar ek en jy het weder gebore, ons is oorgebore, daar is krag daarin, as jy dit vanmorgen besef, daar het die DNA transformatie in jou leven plaasgevind as kind van die Here. En geen vloek kan niks uitrig nie, tensy jy vrees, tensy jy dit toelaat. Beteken dit, daar is nie vierige pijle afgeskiet nie, nou daar word vierige pijle afgeskiet. Beteken dit, daar is nie vloeke nie, nee, daar is vloeke. Beteken dit, daar is nie siekte nie, nee, daar is siekte. Maar ek en jy het die mag om dit te weerstaan, om dit te verbreek en te verklaar, dit sal niks in my lewe uitgerig nie. En eers dit Petrus sê vir ons, verneder julle dan onder die kragtige hand van God, en hy sal julle verhoog, werp al julle bekommernisse op hom, want hy sorg vir jou. Wees nigter en waak, want julle teenstander die duivel loop rond soos 'n brullende leeu, en hy soek wie hy kan verslind. Hom moet julle weerstaan, ag teenstaan, standvastig in die geloof. Hom moet julle, jy moet hom weerstaan. Maar ek wil vanmorgen met jou praat, en dit is hier wat die Here vanmorgen iets vir iemand wil doen. Baie van ons is so besig om vure dood te slaan wat die vijand, ons is so besig om die simptome te hanteer, ons is so besig om die wapenrusting en die swaard en alles te gebruik om dit wat die vijand doen te probeer verbreek. Met ander woord, dit is soos om dokter toe te gaan en hulle weet nie wat is fout met jou nie, en hulle geef jou trompille vir simptome, maar hulle kom nooit by die kern van die kwaad aan nie. Ek wil vir jou sê, baie keer staan ons, nou hoor ek sê, my hoe mense sê, pastoor, ek is besig om depressie te beklei. Nee, jy is nie besig om die simptoom te beklei nie, jy is daar as een demoniese mag van depressie wat jy moet weerstaan. Pastoor, ek weerstaan hier die ding in my lichaam. Nee, dit is reg, die ding moet uitgeblus word, maar jy moet verstaan dat die vijand het iets, en baie mense het op vandag toe is besig om battles te fight, maar jy fight die vierige pijle en jy fight nie die vijand nie. Ek pastoor, dit is net nacht in my huis, en die vijand is los, en jy weet die vijand is los, but you are fighting the symptoms, jy fight die vure, jy fight die goeders, jy spandeer energie om vure dood te slaan, en jy soek nie die oorsaak van die vure in jou leven nie, en God het vir jou mag gegee, om te sê, gaan nie net die vure uitblus nie, maar die vijand wat die vure gepeile, uit uit uitstuur, gaan ek identificeer en oorwin. Soveel van ons sit in storms in ons leven, en ons weet het kom van die vijand af, en ons bid vir die storm, maar die storm gaan nooit weggaan as die oorsaak van die storm nie verwyder word nie. En baie van ons weet het is die vijand wat achter een probleem in my huwelik sit. Baie van ons weet is die vijand wat achter siekte in my lichaam sit. Baie van ons weet, want dan bid ons net, ach Here, ek staan vir geneesende krag. Here, ek staan op die geneesende krag. En dit is reg, jy moet vir God vertrou, jy moet hier die woord vat. Here, ek verbreek hierdie krankheid. Ek verbreek en kanseleer elke krankheid. Maar daar is een demoniese mag van krankheid wat daar so staan, en jy bly hierdie pijle afskiet, en jy is besig om net pleisters te plak, symptome te hanteer, en dit is alles reg, want God geef vir jou elke dag kracht, maar ek wil vanmorgen vir jou sê, daar het die tyd aangebreek, as die kerk nie gaan wakker skrik nie, gaan ons besig wees om vure dood te slaan. Weet jy, dit is baie beter om die ou in die hande te kry wat die vure aansteek, as om heel dag die vure dood te slaan. Ek het al gesien as hulle so brandstig, hierdie ouders is naderhand so moeg vuur doodgeslaan, en as hy net hierdie kant klaar is, dan sê hy in die vuur daai kan, dan hoor hulle, dan moet hulle vuur doodslaan daar so. Hulle het al die equipment om vuur dood te slaan, hulle weet om vuur dood te slaan, en ons raak so goed om vuur dood te slaan, ons hou ons so besig, maar wanneer ons dan klaar is, is ons so uitgeput, dat ons nie eens kracht het om uit te slag te gaan, kyk waar die vuur vandaan gekom nie. Ek wil vanmorgen vir jou sê, dat ek en jy moet weet, deze vijand staat er, dit is, hoopstuk, night
fires in your life and he's keeping you so busy with the small fires in your life that jy kan nie eers by die plek kom waar God wil hê jy moet uitkom nie. Dit was so, ek kan nie eers met daai persoon gaan bid nie, want ek is so moeg vir hierdie vir my eie lewe. Ek is so moeg vir, ek is emosioneel uitgeput. Ek maak net vuur in my, maak net vuur in my. Here sê vanmôre vir ons, ons het iets om die vuur in jou uit te blus. But we have been fighting the battle in the wrong position, in the wrong mindset. Ons is besig om simptome te beklei. Ons kom nooit met die oorsprong uit nie. Ons weet dis die vyand, maar kan my gebed lewe besig met dit wat hy aan my doen. Ek is so besig om te bid vir Here, ek kom vandag nie positief wees. Here, ek wil nie negatief wees nie. Here, ek gee hom net vanmôre vir my gees gevulde denke. En die vyand sê daar is wat vat vir jou negatiewe gedink. Vat vir jou hierdie gedagtes. Here, help my net. Here, bind in my gedagtes en ek neem net my gedagtes gevange. Here, ek net vyand vat vir jou nog 'n pyltjie. As jy nou daai pyltjie uitgeblus kry, is nog 'n pyltjie. En ons is so besig om te dink en dive en te koets en pijltjies dood te maak in die vijand. En ons weet is die vijand. Wat gaan jy daarom te doen? Wat gaan jy verander in jou gebedslewe om die vijand te identificeer? En dit is vanmorgen wat die Heere op my hart gelet om vir ons te sê, kinders van God, jy is besig om jouself moeg te maak met dieselfde battle elke dag oor en oor en oor en oor en niks gebeur nie, jy kom net nie tot oorwinning nie, en jy elke dag en dan een dag dan lyk het my, dan vat die vijand so bykie af, dan dink jy, ek het om vandag 'n beter dag gehad, dankie Heere, ek dink ek het om nou oorwin, maar sê jy morgen vir jy sit in 2 pijle in. Heere, sy selfde battle, wie beklei die selfde battle elke dag oor en oor? Hy is net op verskillende grade. Ek doen dit ook, sy selfde battle, elke liewe dag, en ek weet is die vyand sit daar achter, maar ek fight die storm wat hy veroorsaak. En ek probeer myself positief hou in die storm. God sê vanmorgen, en hy praat my, hy sê, Jacob, identificeer, ek het aan jou die mag gegee om hierdie werke van die vyand te weerstaan, om hom te oorwin, om sy planne te verbreek, om sy skeems oor jou lewe te verbreek. Hy sê, om elke ding nie net planne, hy sê, dat ons elke plan het, hy sê vir ons, nie so, hy sê, to queens, every different means, the plans, the schemes used to deceive, entrap, enslave and ruin. Al die dinge wat die vyand kom om mee te steel en te slag en te oorwin. En as jy nie vanmorgen verstaan nie, hy sê ek het gekom dat jy kan lewe en lewe in oorvloed. Maar dit beteken dat ek het vir jou iets gegee so dat jy in lewe kan wandel. Ek het vir jou iets gegee so dat jy in oorwinning kan wandel. En ons sit en ons sê, Here, wat nou gebeur nie, jy dan nou gekom dat ek moet lewe en lewe in oorvloed hê, maar dit is net steelslag voor voes, steel, wat nou kan ek lewe? God sê die oomblik as jy gaan opstaan in die krag en onder die salwing van die Here en besef dat die Gees van God is in jou en jy vir die vyand sê, ek gaan nie meer langer net survive nie, I'm taking back. En as die liedjie sê, wat sê, I went to the enemy's camp and I took back what he stole from me. I went to the enemy's camp, I'm taking the fight to the devil, I'm taking the fight to the devil. Ek wil vanmorgen vir jou sê, kind van God, staan op onder die krag en die salwing van die Here en bid aan die Gees van God, jou sal help en vraag vir hom, Here, help my om te identificeer wat is die vyand wat hier achter sit, dit wat achter my probleem sit, dit wat achter hierdie persoon sit. Maar mense in jou lewe wat jou moeg maak, and you've been fighting a battle emotionally om hierdie mense net te hanteer, en dan sit die vyand lekker langs nie. Kouwel is so besig. Nou, dat is dan hierdie vier, as jy net so moe hard op stiek geroep, hy is nie toe. Hoor jy daar nie kant toe, en jy is aan die vier dood,
En vijand sit lekker en lach. Toe ons gaan staan hier net stil, is hy jou vijand. Ek weerstaan jou in die naam van Jesus. Ek verbreek woord van Here sê, want die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar kragtig deur God om vestings neer te werp en elke skans wat opgerig geword het in die kennis van God te verbreek en elke gedagte tot gevangenskap te neem tot gehoorsaamheid aan die stem van die Here. Ek wil vanmôre vir jou sê, God het vir ons nie net 'n wapenrusting gegee sodat ons kan vier, maar dit is nie 'n brandweer soet om vuur dood te plaas nie. Dit is een wapenrusting waarmee you take the fight to the enemy. En dit is nie uit jou eie krag nie, maar dit is deur die krag van sy sterkte, wat hy reeds die vyand oorwin. Ek wil môre vir jou sê, ons moet 'n mindset change maak. Ja, dit is nie dat ek die duiwel oor ons soek nie. En baie keer is, gaan ons bietjie oorboord. En hy het hier die spyker om die duiwel vir jou pak wiel gegee. Hy het beter dinge om hom mee besig te hou as om vir jou die spyker nie daar te sit. Nou alles is die duiwel nie. Maar ons moet verstaan dat hy loop ons soos 'n brullende in die leeu en hy sê, maar halwe kans gee gaan hy jou vernietig. Maar God het jou my autoriteit gegee. En het die tyd geword dat ons wakker word en reg bid. Ons bid, wil bid, en sê, Here, vat die simptome weg, vat hierdie ou uit my lewe uit, vat daai ou uit my lewe uit, en die vyand, sê nou, okay, vat hom weg, ek sit net nog een in. Bring 'n ander ingesmokkelde broeder in sy plek net weer. So laat hy maar gaan, ek het genoeg vuurige pyle, kan jou nog besig. Het genoeg demoniese magte. Jy sien en hy is soos die skim, hy staan maar in die donker hier. Maar wanneer jy in die lig is, vlug duisternis en dit openbaar die vyand. Luister mooi. Die duivel wandel in die donker. Maar woord van jou sê dat die lig dryf die duisternis weg. Want ons geen duisternis in lig nie. En wanneer jy in die lig staan, word die planne van die vyand geopenbaar. En dan kan jy hom identifiseer. So jou gees van depressie, nou het ek jou raak gekry. Jou gees van vrees, jou gees van krankheid, jou wat ook al. As jy dit nie so siek, maak jou gemors. Dis jy. En baie van ons sit vanmôre in hierdie plek en ons is besig om simptome te fight. Dit is net soos om by 'n dokter te gaan. As jy die pilletjies nie werk en dan dra jy baie pilletjies. Maar hulle doen nooit 'n ondersoek om te kyk wat veroorsaak. Straal daai error. Jy word geproef kon hê. Maar alles is ons virus, Jesus. Dis al voor die corona was alles 'n virus. Wil jy nie weet wat fout is met jou in die neus en virus? Geef dat jou pilletjies dat net nog een virus veroorsaak. So dat jy moet terugkom en nog billik. Vijand werk dieselfde. Vijand werk dieselfde. En die Heere sê, ek het aan julle mag gegee. Om slange en skerpioene te trap. Wat doen slange en skerpioene? Hulle het gif. En praat nie van fisiese slange en skerpioene. Hy praat van demoniese magte. Wat gekom het om te vergiftig. En te poison en te wat ook. Geef vir julle mag oor die vyand. Sy planne te verbreek. En die Here sê, daar is twee dinge wat ons moet doen in hierdie tyd. Ons moet die vyand identifiseer. Ons moet die demoniese magte begin identifiseer. Om weerstaan, hy sal wegvlug en my dan gereed hou.
to do battle again, to walk and to bid. Walk and bid sê nie, ek soek die vyf oorlogs nie, dit beteken nie, I'm in war. I'm in a spiritual battle. Nou my pa dit ook gesê, when I'm sick and tired to be sick and tired. Jy moet vanmorgen op een plek kom, maar jy sê, Heer, ek is so moeg om jyself te battle, oor en oor te fight. Weet jy, ons mense is so interessant, ons doen elke dag dieselfde ding, ons hoop verander uit vir ons. Jy fight hierdie battle elke dag op dieselfde manier, maar jy hoop, nou gaan daar iets gebeur. Ach, Heer, ek hoop nie vandag, gaan daar iets gebeur. Hoop ek nie, vandag is een beter dag, het gaan nie wees nie, want jy doen dit precies jyself. Dis die domste ding wat ons doen, dat ons goed oor en oor en oor diezelfde doen, maar ons draag na resultaat. Ek wil vanmorgen vir jou sê dat die vijand van hulle ook sy strategie. As jy hom op een gebied gaan oorwin, gaan hy sy strategie verander. Maar die woord sê, teen elke plan, elke skiem, het jy die mag om hom te oorwin. Dit is oor hier, nou gaan die vijand, as ek nou hier oorwin, nou gaan wagen dit my nou weer aanvang nie. Sê nie, I'm ready. I'm standing on a rock. Ek staan, my fondatie is op Jesus Christus. En my van ons is moeg gebeklaai, hier is mense wat vanmorgen is, jy is uitgeput, geestelik, emotioneel en alles, weet jy die battle, en die vijand staan en lag, want ons fight die mens, ons fight die omstandighede, ons fight die symptome, en dis sê nie, genoeg is genoeg, jy moet vanmorgen begin, en weet jy wat, ons het so in die routine gekom om het oor en oor te doen, jy gaan jouself moet conditioneer, saam met die Heilige Gees van God, dat die oomblik wanneer want daar is trigger points waar die vijand jou aanval. Die oomblik as hy dit doen, moet jy dit identificeer, sê ook hy raad. Hier was nou een vierpil, Heere, wees vir my die vijand. Nee, toe, Heere, hier is nou een, hy sal vir jou koos stuur om jou so negatief te maak, so nog iets. Ja, nou is wel koos op jou, Heere, ek het nou alles vir koos vandag nie. Weet jy, hoekom hy negatief is, is om my daarig, een demoniese macht is van negativiteit. Hy is nie maar net per toeval vandag nou op jou pad. Heb jy dan gesien naas die toeval? Hy is daar, ja, daar wat ek net nie lis is om iets, en dan voel ek, ek krijg hy met die paardie. Daar dag sal die vijand ook mense stuur. As hulle nie jou klaar is, dan is jy nog meer negatief. Hulle is nie daar vir oorraden nie, hulle is gestuur. Baie voorzichtig. Hulle is nie daar vir hulp in jou leven nie. Hulle is daar as bloedsuiers. Want die vijand stuur ook mense, en hy gaan nie vir jou iemand stuur, en hulle gaan soos een gogga lyk nie. Nee, hy doen homself voor as een engel van die licht. En ek wil dit vanmorgen vir iemand noem wat bezig is met bediening. Die is iemand wat baie mense help. Ek praat, bediening praat ek nie van pastoraal nie. Ek praat van werk in die koninkryk. Jy het een goeie hart. Jy het goeie bedoelings en jy wil allemaal help. Jy kan dit seer keer op keer op keer. En jy kan dit nie verstaan nie. Jy moet vir die Here begin vraag dat hy vir jou sal identificeer en openbaar. Bid vir die Heer vir openbaringskennis. Want die vijand stuur mense na jou toe en jy gee uit as hulle weg is, dan voel jy net negatief en jy verstaan nie, hoekom is ek so uitgebid nie. Morgen is hulle terug met die selfde goed en moet jy weer van vooraf begin. Heer, vanmorgen sê dat jy dink jy is bezig met goeie dinge, maar die woord sê dat as een weg wat vir die mens recht leid, maar die einde daarvan is die dood. Nie allemaal wat kom in jou leven, dat jy vir hulle moet bid, is dier God gestuur. Ek sê dit vanmorgen vir jou met baie respect en baie voorzichtigheid, dat ek en jy
Ek het op 'n plek gekom, as die Gees van God vir my sê, ek bid nie vir daai ou nie, dan sal ek hulle sê, sorry, ek kan nie kom nie. Ek was al uitgeskeld. Mense my al gebeld, met hulle huis kom, met skoonmaak, dan sê ek vir hulle nie, ek kan nie. Die Here het sê, ek mag nie. Dan word ek gevloek en geskeld, en sê nou, dan gewoon dat ek moet gaan so in hulle huis. Want dit was nou al gesê, lief my stuur, sê, dan sê ek nou die slechtste ding wat al is om my soon maak. Hoekom? Moet ek iets doen wat goed lyk, maar God het nie gesê gaan nie. Ek sal nie gaan bid as God nie sê bid nie. Want die vijand wil vir jou laat doen, maar jy moet dit doen as kind van God. Jy moet vir allemaal bid, jy moet nie, ek moet net wat God sê ek bid. Ek en jy moet net wat die Gees van God vir my sê om te doen, en as die Gees van God vir my sê nee, dan doen ek dit nie, dan kan die mens maar kwaad wees, en mense kan maar stories vertel, dis nie omdat ek dan in die leen staan nie, maar dis omdat ek in die waarheid staan, en ek vanmorgen vir jou sê, kind van die Here, jy wil vir God iets doen, want die vijand stuur ook mense. Ek het vir baie lang mense bedien, ek het tot 10:11 uur in die aande, Fika van Jesse gaan vraag, 5 dae week het ek beradings gedoen, tot 11 uur in die aande. En my afhaal vind, dit was amper 2 jaar lang het ek het gedoen. Tot 1 aand, toe voel ek met jyre, ek is moeg, ek kan nie meer nie. En in al die mense, kan ek amper sê, daar was 1 paarkie wat hulle hart vir jyre gegee het. Maar ek het gevoel, dit was my verantwoordelikheid as pastoor, om mense te help. Jy sê, my mense soek die voordele, maar hulle soek nie God nie. Hulle soek die bediening, hulle soek die berading, hulle soek die woord om by hulle in te pas en hulle te streel, en hulle soek alles, maar hulle wil nie hulle hart vir God geef. Nou wil ek vanmorgen vir jou sê, kind van God, die vijand gaan mense bezig hou, hy wil jou en my bezig hou, kyk, hy kan my nou nie meer vang met drank en sigarette en paardies, en ek stel nie belang nie. So waarmee gaan hy my vang? Met goed wat soos die waarheid lyk, om my bezig te hou daarmee, en dan is dit nie van goed nie. Want hy stuur ingesmokkelde broeders, prys die Here moet ons help. Ek het die woord gebring vanmorgen, soos wat God op my hand geleë het. Here roep mense vanmorgen tot stilstand en sê, jy is bezig om 'n battle te fight vir baie lank en het net vir jou gevoel, Here, ek bid en ek bid en ek bid oor hierdie battle, ek bid vir hierdie goed, dit wil net nie regkom nie, niks wil regkom nie, elke ding wat ek aanpak misluk nie, ek verstaan nie wat gaan aan nie, jy het jou al gedink, iemand het iets oor jou lewe uitgespreek, jy het nie dink al die goed, jou denk is in elk geval klaar verkeerd, wat dit aan betref, want niks wat oor jou uitgespreek word, kan enig iets uitrig as jy een kind van God is. Maar die Heere sê vanmorgen vir jou identificeer. Word stil voor my aangezicht en traal my om jou lyding te gee. Want daar is iets wat die vijand in jou leven geplaas het. En die vijand staan en is bezig om jou te verniel. En jy identificeer nie die vijand. Jy het die probleem geïdentificeer. Jy het die probleem geïdentificeer. Maar jy moet die oorsaak soek. Jy moet die oorsaak soek vanmorgen. En jou oorwinning lê daarin vanmorgen. Want God het vir jou nie net die vermoë gegee om die probleem op te los, die vierige pijle uit te blus, maar hy het ook vir jou een wapen gegee om die vijand te weerstaan. Baie ons wil die woord net gebruik saam met die skild om die simptome te hanteer. It's time to stand up. God sê, dis tyd om op te staan. Al is jy moeg, gaan jy in jou eie krag wees, en dit gaan in sy krag wees. Die Here sê, môre staan op, in my krag en in my sterkte. En fight. En jy gaan oor. En staan op jou voete saam met my. Hemelse Vader, ek het hierdie woord gebring soos wat jy op my hart geleë het.
Here, ek bid vanmôre dat die Here my en almal wat hier is sal help om die vyand te kan identifiseer en om te oorwin. Here, nie uit ons eie krag uit nie, maar deur die krag van U sterkte. Here, ek bid vanmôre dat die Here ook elke plan van die vyand kom verbreek. Here, ons neem vanmôre U woord ernstig op. Here, ons identifiseer vanmôre elke demoniese mag. Ons identifiseer elke plan. Ons identifiseer elke skiem. Here, ons verbreek die werke van die vyand en ons weerstaan die vyand in ons lewe. As daar krankheid is, weerstaan ons hierdie gees van krankheid. As daar siekte is, weerstaan ons hierdie vyandsmag van siekte. As daar depressie is, weerstaan ons hierdie gees van depressie. Here, as daar verslawing is, weerstaan ons hierdie mag van verslawing. Here, maak nie saak wat daar is nie. Ek weet dat die vyand, want elke goeie gawe kom van U af, Here. Daarom weet ek dat dit wat vanmôre vernietiging bring, nie van U af is. Here, ons kom vanmôre in autoriteit onder die krag en die salwing van die Here en ons verbreek vanmôre die vyandswerke. Ons verklaar vanmôre nie net elke vuurpyl uitgeblus nie, maar jy vyand wat vanmôre agter dit sit, gee ons jou vanmôre opdrag volgens Lukas 10 vers 19 om pad te gee uit ons lewe uit deur die krag van God wat in ons is. Ons verklaar vanmôre elke skiem wat jy het oor ons lewe verbreek. Ons verklaar vanmôre elke vuurpyl uitgeblus en ons staan vanmôre gereed onder die krag en die salwing van die Here. Ons vat ons blydskap terug, ons vat ons vrede terug, ons vat ons skalmte terug, ons vat ons genesing terug, ons vat ons verlossing terug in die naam van Jesus. Verklaar ons elke demoniese magse werk vanmôre verbreek in Jesus naam. Ons verklaar vyand, jy sal wegvlug voor die lig van my Godse aangesig. In die naam van Jesus, Here, bid ek vir goddelike deurbrake ook in mense se lewens. Bid vanmôre, Here, dat die genesende krag ook vanmôre, terwyl jy die demoniese mag kan wegvlug, dat die genesende krag vanmôre volkome werk kom doen. Dat die verlossende krag vanmôre volkome werk kan kom doen. In die naam van Jesus, Here, dankie dat ons die magheid en die autoriteit het, omdat ons ons onderwerp aan U, om hierdie vyand te weerstaan, te identifiseer, sy vurige pyle uit te blus, in die naam van Jesus. Here, dankie vir 'n nuwe deurbraak in mense se lewens in hierdie plek vanmôre. In Jesus se wonderlike naam. Vader, hulle wat ingeskakel is, wat vanmôre luister, wat in hierdie week luister, bid ek dat hierdie woord ook lewendig en kragtig gemaak sal word deur die Gees en Here, dat vloeke verbreek word, dat skanse omgegooi word, dat planne verbreek word, Here, dat mense vry gemaak word, dat mense weer kan asemhaal, Here, hulle wat vanmôre moeg is, aangedien word met nuwe krag, Here, dat daar getuienisse sal kom van dit wat die Here in elkeen van ons se lewe doen. In die naam van Jesus. Amen, Heer, ons loof en ons prys U. In Jesus' wonderlike naam. Amen. Prys die Here. Kan ons net die Here loof en ons prys. Nou wat van nou ten slotte saam sing, loof wat die Lord is dan. Ek dink dit is lekker gepas. Saam met hierdie woord vanmôre dat ons een verklaring maak vanmôre. Dus jy kyk wat het God in my lewe gedoen.
gaan vrede, die Here seën u, gee my net so kans om na agter te kom om u te groet. Baie baie dankie.